kom kom. Kom klapsa med mig, kom kom. Kom trapsa med mig, kom kom. Kom drajsa med mig, want Jesus het ons lief. Halleluja, loof die Heere. Halleluja, prijs zijn naam. Halleluja, loof die Heere. Al die kinders zang. Kom, kom. Daarom altijd lekker om van goeie nuus ook te lees. En hoe het er toe vandag met jou praatje gegaan, Vlam? Opa, kyk net hierso. Alle wereld, nou wat het ons hier, jong? Opa, dis 'n sertifikaat. 'N goue sertifikaat, opa. Ek het eerste gekom. Dorie waar, Vlam, maar dis nou vir jou baie goeie nuus. Opa is so trots op jou, jong. Dankie, opa. Maar opa, dis eintlik ons twee se sertifikaat, opa. Opa, weet mos hoe dit gesukkel om al die woordjies te skrywe en dit opa my gehelp en opa, en toe sukkel ek, toe kan ek alweer nie die woordjies in my kop kry nie. Ag, en toe help opa vir my en help my om te oefen en te oefen. Dit was so baie woordjies en ek het gesukkel. En toe het opa my gehelp om al my woorde so mooi duidelik te sê. Ja, Vlam, ek onthou, en was jy toe bang en op jou senuwees gewees toe jy moes praat? Ja, opa, ek was baie bang. My stem het so in die begin so gebewe, en my haarvlegseltjies het sommer so geritel dit, opa. En toe onthou ek wat opa vir my gesê het. Vlam, haal diep asem. Wees kalm. En onthou, liewe Jesus is by jou. En opa, toe die woordjies sommer net so mooi uit my kop, uit my mond gekom. En dit was sommer maklik. Ek is so bly alles het goed afgeloop, Vlam. Vlam, weet jy wat? Soos wat opa jou gehelp het met wat om te sê en hoe om het te sê, so help die Heilige Gees vir ons om vir ander mense van Jesus te vertel. Rarig, opa? Ja, Vlam, Jesus wil graag hê dat ons van mense sal vertel wat hy alles vir ons doen, sodat hulle ook in Jesus kan glo en ook vir hom kan lief hê soos wat ons het. Maar omdat ons baie keer skaam is om oor Jesus te praat of te bang is, of soms net nie weet wat ons moet sê of hoe ons het moet sê as ons van Jesus wil getuig nie, daarom het ons die Heilige Gees se hulp so nodig om te kan getuig. Opa, ek is seker nog te klein, nie, opa? Liewe Jesus kan nog nie vir my gebruik nie. Nee, Vlam, jy is verkeerd. Jy is nie te klein nie. Wanneer jy altyd vir jou maatjies vertel wat Jesus alles vir jou doen, dan getuig jy mos van hom. Opa, partykeer sukkel ek 'n bietjie en dis vir my moeilik. En partykeer lag die maatjies vir my opa as ek van liewe Jesus praat. Ja, Vlam, is nie altyd maklik om van Jesus te getuig nie, maar gelukkig weet Jesus dat ons hulp nodig het. Voordat die Heilige Gees gekom het, het Jesus in Handelinge 1 vers 8 vir sy disippels gesê, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria en tot in die uithoeke van die wêreld. Opa, ek is daarom so bly dat die Heilige Gees gekom het om ons te help.
Ja, Flam, want ons sit so'n mooi voorbeeld daar in Handelinge 4, dis nadat die Heilige Gees gekom het, dan vertel Handelinge 4 vir ons waar die disippels gedreig word, nee, die mense was lelik met hulle en hulle wou nie gehaat het, hulle moes verder vertel van Jesus nie, en toe was hulle bang gewees, want die mense wou hulle in die tronk gooi, en toe bid hulle, en vra vir die Here om toch vir hulle te help, dat hulle met vrymoedigheid kan aanhou om te getuig, en dan lees ons dat die Heilige Gees hulle spesiaal kom aanraak het, en toe het hulle dapper en sterk gemaak om verder te kon getuig. Pa, ek wil ook dapper wees. Ek gaan die Heilige Gees vra om my te help, sodat ek van Jesus kan praat. Dis 'n goeie plan, maar nou ja, toe Flam. Kom, laat ek gauw van jou 'n foto neem. En dan stuur is dit sommer dadelijk vir papa. Jippie, jippie, moet ek so staan, oupa? So, so, dis oupa. Maaikies, ons het vandag geleer dat ons die Heilige Gees moet vra om ons te help om vir ander van Jesus te vertel. Sien julle volgende week. Toedeldoe.